Goeiemôre, dear familie. My naam is JP. Baie welkom by volgende diens. Ek hoop rarig dat julle geseën sal wees en dat julle dit sal geniet. Een speciaal welkom sê vir die mense wat vir die heel eerste keer ingeskakel is. Ons hoop rarig julle geniet het. En ek wil sommer vra vir julle om asseblief hierdie video te like en te share saam met julle vriende, julle familie, sodat hulle ook geseën sal wees deur hierdie diens. En dan wil ek net vra as jy dit saam met iemand kyk vanoggend om vir hulle net te een lekker vistpamp te gee daarso. Maar dan wil ek ook net baie, baie dankie sê vir die mense wat so getrou aan jou gee. Ons waardeer het rarig baie. Hierdie kan nie gebeur sonder julle nie, so ons waardeer het rarig opreg. En as julle wonder hoe om te gee, daar is een paar methodes. Nommer 1, julle kan naar die kantoor toe kom deur die week. Die kantoor staan oop vir dit of enige iets anders. En dan ook is daar online methodes en die inligting sal op die skerm verskyn soos wat ek praat op die oomblik. En dan hoop ek net dat julle hierdie diens sal geniet en ja, lekker dag verder sal hê. Dankie. Good morning church. I want to invite you to worship with us if you're comfortable right where you are. If you're not comfortable singing along, put your hi-fi nice and loud or your cell phone speaker as loud as it can go and just glorify God with us in whichever way is comfortable for you there at home. Hallelujah in my heart, for ewig en ewig. Hallelujah op die aarde, hallelujah in my heart, for ewig en ewig. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Alles.
met my heart, met my siel, met my woorde, kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my wil, laat my vlees, my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Hy is my God, hy is my God, my Heer, en ek kies om te leef vir die eer. Hy is my God, my Heer, halleluja. Lord, we thank you for your personal presence, your intimate presence in our lives. Yes, my God. Father, ons wil vir so dankie sê vir oomblikke soos hierdie. Dankie dat ons kan weet dat U hier by ons is. Here, as ek vandag net dink aan die krag, hoe onbeperk, onmeetbaar, oneindigend, groot U krag is. Here, U is die God van die oorlog, U is die een wat oorwin. U het krag ver bo enigiets anders. En vandag wil ons U in hierdie oomblikke kom dank. Ons wil vir U kom dankie sê vir die krag. Dat U nie net die krag vir jouself hou nie, maar dat U onbeperkte,
onmeetbare, sterke God kracht met ons kom deel. En het maak nie saak waar ons is. Maak nie saak waar ons onszelf bevind, Heere. U is met ons. En die kracht is met ons. Dank je Heilige Geest vir oomblikke waar ons hier net kan aanbid. Ons wil die eer, ons wil die loof. In Jesus wonderlike naam. Amen. Amen. Goeiemorgen, Dio familie. Dit is so lekker dat jy saam met ons online ingeskakel het. Dankie vir John, vir Marina en vir Shawnee op die verhoog. En dan wil ek ook vandag regtig net aan die begin regtig ook dankie sê vir al die media ouens agter die skerms. Al die ouens wat so goed doen ook net om hierdie tyd net spesiaal te kan maak vir almal wat by die huis is. En dan wil ek van my kant af aan die Dio familie dankie sê. Dankie dat jy getrou is, en jou gee ook. Ek weet, huidiglik is dit seker een van die moeilikste tye in ons leeftijd, wanneer het kom by selfs net werkloosheid, en wanneer het kom by finansies en gesinne. Maar dankie dat jy getrou bly, want ek weet die werk van die Here moet ook aangaan, en ek weet dat dit wat sy plan en sy droom is, moet ook so voortgaan. God het 'n plan. Hy het 'n plan met sy kerk, hy is die hoof van sy kerk, en hy stap vooruit, en hy gebruik my en jou ook in hierdie tyd. En ek wil net vir jou regtig dankie sê, dankie dat jy deelneem, en dankie dat jy die video share. Op hierdie stadium is dit ook die beste manier wat jy kan uitreik, is om seker te maak dat iemand anders ter, dalk ook net hierdie video kyk, en dankie dat jy vir 'n oomblik ook net so stil sit, en net saam met ons net reis in hierdie tyd. Maar hoe lekker is dit nie om net te kan sing, Here, U is my God, my Heer, en ek lewe net ten volle vir U eer nie. Nou as ek vandag moet begin, en as ek vandag som net jou aandag bietjie moet vat na 'n plek toe, van waaroor ek met jou wil praat, dan wil ek vandag regtig eintlik begin met 'n vraag. Ek wil eintlik vir jou vra, het jy al ooit so gevoel, asof die Here gee beloftes, en hy sê sekere goed in sy woord, sê hy vir ons sekere goeders, en dan voel het vir jou, asof daar disconnect is, tussen dit wat hy gesê het, en dit wat gebeur, baie keer in my lewe. Het het vir jou ook al so gevoel, asof dit net nie heeltemal daarby uitkom, dat God doen dit wat sy woord sê nie. En toch sê die Bybel vir my en jou, dat hy is nie een mens, dat hy so lieg nie. Dat sy woord is 'n waarheid, en dat hy gaan doen dit wat hy sê hy gaan doen. Maar toch voel het vir my en jou so, asof het partykeer nie so werk nie. Asof dit wat ons voel wat die Here vir ons sê, dat het net nie gebeur nie. Nou daar is dalk 'n hele verskeidenheid van redes daarvoor, maar in die volgende vandag en selfs in die volgende week, wil ek graag met jou 'n bietjie daaroor praat, sommer net oor twee goed, wat baie keer dat God se woord ten volle in vervulling kom. En dat het eindelijk min te doen het met God. Sien, ek wil jou vat na Jesus toe vandag, en ek wil eindelijk vir jou vraag, hoe gaan het met jou in die woord? Ek wil vir jou vraag, hoe gaan het met jou in die woord van God? Selfs die Bybel, dit wat jy lees, die beloftes wat jy lees, lees jy dit nog baie? Is jy nog gereeld besig daarmee? Sien, ek weet nie in wat die kategorie jy val nie, jy weet, party ouwens lees een versie op 'n dag, ander ouwens, kyk wat is die verse of the day op YouVersion, of hulle het van die koringkorrel kaartjies wat hulle trek, en dis die versie wat hulle lees. Ander mense lees julle hoofstuk of twee, en probeer van die versies memoriseer, en jy val dalk ewers in die kategorie, of dalk is jy by 'n plek waar jy nie eers lees nie. Maar dis so belangrik, die woord van God is vir my en jou so belangrik, want dit is wat lewe bring, en dit is wat lewe gee. En dit is nou hier waar ek jou wil vat na Jesus toe. Jou vat na Jesus toe waar hy iets gedoen het, en waar hy actually 'n story vertel het, 'n gelykenis vertel het. En ek moet sê, Jesus se bergpredikasie in Matteus 5, 6 en 7, is 'n baie, ek wil amper sê, reguit manier hoe hy gepraat het, maar mens kom agter dat Jesus se taal was stories. Jesus het gehou daarvan om stories te vertel. En Jesus kom en vertel vir ons ook stories
oor die woord van God. En daar daar geskare by hom op in Markus 4. En die Bybel sê, Jesus het toe baie mense, het toe weer die mense op die strand begin onderrig. Daar drom toe so 'n reuse skare om hom, saam dat hy in 'n skuit op die water vasgemeer was. En daar het hy gaan sit, terwyl hy die hele menigte op die strand was. En toe het hy van daar af, het hy breedvoerig deur middel van gelykenisse onderrig. En hier volg typiese gelykenisse, sê die Bybel. Maar Jesus begin hier met 'n storie, en die storie wat hy vertel is, hy praat oor die woord van God, maar hy het 'n baie belangrike manier hoe hy praat oor die woord van God. Iets wat ek en jy in ons lewens moet vasmaak, en die storie wat hy vertel is, hy vertel van 'n saaier. Hy vertel van 'n man wat uitgaan om te saai, en 'n man wat terwyl hy saai, saai hy op verskillende stukke grond. En hy saai op die pad, hy saai op 'n stukkie grond wat net so langs die pad, wat net baie min grond eintlik het, dan saai hy tussen onkruid, en dan saai hy op goeie grond. En Jesus vertel hierdie gelykenis eerste. Dis asof Jesus vir my en jou wil sê, man, voordat jy enigiets anders van my hoor, voordat jy enige storie van my hoor, voordat jy die woord verder ontleed of so, moet jy dit weet, dat eintlik die belangrikste ding vir my en jou, wanneer het kom by die woord van God, het te maak met die grond waarin hierdie saad val. Nou Jesus, Seun van God, praat nogal baie keer, en veral in, ek wil sê, in sulke agricultural, kom nou net op die Engelse woord, die agricultural taal. Hy praat baie oor saad, en hy praat baie oor bome, wanneer hy praat oor die koninkryk van God. En eintlik gaan het nie oor dat hy gekyk het net na die landskap rondom hom nie. Ek wil jou herinner dat het eintlik van die begin af so was. Dat God nog altyd van die begin af het so gemaakt het in Genesis, wanneer God die aarde skep, dan plant hy die saad binne in plante. Hy plant die saad alreeds binne in die wesens wat hy skep, selfs die saad wat hy binne in selfs diere geplant het. Die saad is daar, en die potensiaal is daar om weer te vermenigvuldig. Jy sien, God hoef nie weer daarna te gesê het, laat daar lig wees nie, hy het reeds die saad binne in gesit. Hy hoef nie weer aan te kondig dat die diere daar is nie. Dis asof God hierdie ding in plek gesit het van saad, waar hy sê dat hierdie saad moet ontkiem, en dit moet groei, en dit moet weer lewe bring. Dis asof ek en jy en die skepping in 'n groot mate medewerkers is vir die volgende fase van die skepping, waar God aan die begin dit so geskep het, en nou van hier af het dit met saad gewerk, dat die saad die voortplanting of die voortbring van die volgende reeks plante en alles sal wees. Sien, van die begin af was dit die taal, en Jesus gebruik hierdie taal ook so in Markus 4. En Jesus vertel hierdie verhaal van die verskillende plekke waar gesaai word. En ek wil net vandag met jou eintlik uit hierdie gedeelte uit praat oor hierdie oploop van wat Jesus gepraat het, spesifiek hier oor die verskillende stukkies grond waar gesaai is. Die Bybel sê dit so, hy sê dan verder in vers 3, sê hy, luister nou goed, het Jesus gesê, 'n boer het eendag lande toe gegaan om te saai. En in die saaiproses het party saad op die voetpaadjie geval, en die voëls het dit kom oppik. 'N ander deel het weer op die klipperige aarde sonder enige diepte geval. En as gevolg van die vlak grond het dit vinnig opgeskiet, maar toe die son warm begin bak, het dit verlep, en omdat dit nie diep wortel geskiet het nie, het dit heeltemal verdroog. Nog 'n deel, die derde deel, het tussen die dorings geval, en die dorings opkom, het dit die koring verstrik, en dit het geen oes voortgebring nie. Maar dan was daar 'n vierde deel. Nog 'n ander saad het op die goeie grond geval, en dit het opgekom en gegroei, en 'n oes voortgebring tot 30, 60 en 100 maal, wat oorspronklik gesaai is. Elkeen wat kan hoor, het Jesus gesê, moet goed luister na wat ek sê. En
hierdie kom en geef my 'n prentjie van waar Jesus vir my en jou praat oor hierdie saad. Nou verder in hierdie gedeelte kom verduidelik Jesus dit eintlik vir my en jou. En kom sê hy wat hierdie verskillende plekke is en wat die betekenis is hiervan. So op hierdie stadium met die disippels en die skare nog nie regtig geweet nie. Inteendeel kom Jesus in die volgende paar verse en hy sê, later toe Jesus alleen was met sy 12 disippels en die ander mense, het hy hulle uitgevra, wat beteken hierdie gelykenis? En Jesus het vir hulle gesê, julle word bevoorreg om die geheim van Godse koningsheerskappy te verstaan. En ek wil hê jy moet dit hoor, want Jesus sê vir sy disippels, as ek nou vir julle, as ek vir julle die uitleg gee van hierdie story, verstaan julle die geheim van die koningsheerskappy van God. Verstaan jy iets van die koninkryk van God? Verstaan jy iets van die hart van God en hoe God, ek wil amper sê, opereit in die alledaagse lewe? Jy verstaan iets daarvan. Hy sê, maar vir die buitestanders bly hierdie dinge blote gelykenisse sodat die skrif vervul kan word, sodat hulle nie sien wat ek doen, maar nie die bedoeling daarvan verstaan nie, sodat hulle my woorde hoor en het toch nie begryp nie, sodat hulle nie van hulle sondes wegdraai en vergewe word nie. So hy sê, weet jy, as jy in Jesus is, sê as jy in Jesus is en jy stap in die pad saam met Jesus, hy sê, jy sê, bevoorreg, want hier kom 'n sleutel tot die koninkryk van God, dat die woord van God het hierdie potensiaal, en dis nou hier, waar hy vir my en jou gaan begin verduidelik, wat precies hierdie verhaal dan nou sê. En dis wat hy sê. Sê toe vir hulle, as julle nie hierdie gelykenis verstaan nie, hoe sal julle dan al die ander begryp, wat ek vir julle gaan vertel? En dis precies wat Jesus eintlik wil sê. As jy nou die woord van God toe kom, moet jy eerstens hierdie gelykenis verstaan. Jy moet eerstens verstaan wat hierdie saad is en wat hierdie grond is en hoe dit uitspeel in jou lewe. En dis belangrik vir my en jou. En party van ons moet net herinner word daaraan. Ander van ons is het splinter nie net om dit te ontdek, om te ontdek hoe belangrik hierdie gelykenis is. En Jesus sê, voordat jy enigiets anders doen, jy gaan niks verstaan wat ek vir jou verduidelik. As jy nie hierdie gelykenis verstaan, jy gaan niks verstaan van die woord van God, as jy nie hierdie ene verstaan. En dis hoekom het vir my so belangrik is. Dan sê hy, die boer, waarvan ek julle vertel het, is die een, wat die saad van die woord uitstrooi. En soos ek in die begin gesê het, en kan jy al redelik aflei, dat die saad is die woord van God. Sien, die potensiaal van die woord van God, is altyd daar. Saad het potensiaal. Saad het 'n oneindigende potensiaal. Jy weet nie eers hoe groot die potensiaal is nie, maar een saad kan daar soveel oes opkom, en dan uit daai oes uit, kan daar nog meer opkom, en daar kan net nog meer oes opkom, en Jesus sê, die woorde, die woord wat ek gee, die lewe wat ek bring, die beloftes wat ek gee, dit wat ek wil hê, wat in jou gees en in jou mensies moet gaan vassteek, as ek dit vir jou kom gee, dit is soos 'n saad, dit is 'n oneindigende potensiaal, die potensiaal lê in die saad, maar dan sê hy, hierdie ding, sê, dit is wat die saad is. Hy sê, maar hulle, wat die saad op die voetpaadjie val, staan vir die mense wat die woord hoor, maar dan kom Satan dadelik en vat die woord wat hulle lewen, wat in hulle lewens gesaai is, weg. Sien, Jesus kom nou en hy sê eintlik vir my en jou, daar is drie baie belangrike areas wat baie belangrik is vir my en jou. So die eerste ding wat ek en jy moet weet is dat hierdie grond is ons hart. En ons drie maniere hoe hierdie gesteel kan word uit ons hart uit. Ja, ons weet dat die vierde manier is wanneer jou hart suiwer is en wanneer jou hart reg is, is dit 30, 60, 100-voudig, dis onbeperk wat die saad kan groei. Maar ek en jy moet gewaarsku wees van hoe is die maniere hoe die vyand kom, laat hierdie grond, laat hy die woord kom steel by my en jou. En hy sê die eerste manier is, die vyand kom en hy kom steel dit. Die vyand kom onmiddellik, en hy kom steel dit. Beloftes wat God vir jou gee, kom steel hy. En dis een van my bekommernisse, selfs in hierdie tyd, is die feit dat, weet ek weet nie altyd waar jou gedagtes is, ek weet nie altyd by jou huis, waar kan jy is, ek kan jou bemoedig met woord, en ek kan vir jou skrif gee. Ek hou van baie skrif, waar Jesus, waar Paulus vir ons kom skryf, en hy sê byvoorbeeld vir ons, ons is Godse hande werk, ons is geskep in
Christus Jesus. Om die verse te weet, om te weet dat dit wat jy nodig het, sal God vir jou voorsien. Om te weet dat hy sê, moet nie bekommerd wees oor môre nie, want ek kom en ek voorsien vir jou. Daar die beloftes van dit wat hy die gawes wat hy vir jou wil gee, en wat hy vir jou sê, moet opereer in jou leven, die vijand is nie gelukkig daarmee nie, en hy wil het kom steel, en hierdie eerste groep is somme vinnig kom steel hy dit. Hy sê, dit is, hy vergelyk het met saad wat op die grond geval het, en die voels kom en hulle kom pik het op. En ek weet, jy het heel moeilijk ook al gesien, maar as jy by die see is baie keer selfs, en ek weet, selfs by die waterfront in die Kaap, gebeur het nogal gereeld, die oomblik as jy saad op die grond gooi, die oomblik as jy broodkrimmels op die grond gooi, die oomblik as jy dit doen, dan die oomblikke is die voels op dit. Daar is nie eers een kans nie, daar is nie eers een manier nie, dit is onmiddellik, dit is baie, baie, baie vinnig, wat ek omsteel, dit wat ek en jy eindelijk, die saad wat eindelijk in ons levens is. Daar die belofte, wat iemand met jou deel, en vir jou, wat vir jou wow is vir ochend, teen vanmiddag, is, beteken het net niks meer vir jou nie. En ek en jy moet weet, dat die eerste manier hoe Jesus sê, hoe dit gebeur in my leven, dat die saad, die volle potentiaal van die saad, die volle potentiaal van die woord, nie sy gestalte vind nie, is dat dit is een geveg teen die duisternis. En ons moet veg daarteen, ons moet veg teen wanneer die vijand vir jou kom sê, nee, maar dit is nie die waarheid nie. Nee, maar jy kan nie die vers glo nie. Nee, maar jy moet nie dink oor die vers. Jy moet dit bestaan nie, dit is sommer nie te miete. Jy weet, en die vijand kom en hy kom steel dit by my en jou. Die eerste groep is dit, is om te weet als een geestelike manier, hoe die woord uit jou hart uitgesteel kan word, en ek en jy moet het nie toelaat nie. Ek en jy moet staan by die waarheid. En hoe doen die vijanden dit? Hy doen het baie keer hier binnen in ons. En dit bring my by die tweede groep. Die tweede groep, sê die Bybel vir my en jou, sê dit so, vers 16 sê, en hulle, wat op die klipperige grond gesaai is, staan vir die mense wat die woord hoor, en het dadelijk vol blydskap aanneem. So hier neem jy dit aan, hy sê, maar, soos dit met jong plantjies in sulke grond gaan, skiet hulle nie, diep wortel nie, hulle hou net vir 'n rukkie, en sodra daar probleme of vervolging terwille van die goeie nuus kom, struikel hulle dadelijk in die geloof. Sien die tweede groep, sê hy, hy sê, dis nie net geestelik nie, Jesus kom sê vir my en jou, dis ook hier, dit wat binnen in my en jou gebeur. Sien, binnen in my en jou, gebeur daar ook, partykeer goed, binnen in my en jou, is daar ook hierdie geloofsysteem, hierdie goed is wat ek en jy glo oor onsself, hierdie goed wat ons dink oor onsself, hierdie worsteling hier binnen in myself, en dis ook om hy sê, die plantjies kom op, en die ding wat hulle laat struikel is, dit wat jy nie kan sien nie, dit wat onder die grond is, dit wat binnen in hulle is. Soveel keer, is dit nie net dat die vijand vir my alleen kom vertel nie, maar dat ek alleen glo van myself. Dat ek alleen glo oor myself. Dat maak nie saak wat die woord sê nie, dat ek dink dat het nie so is in my leven nie. Tot baie keer vang ek myself daarmee. Dat ek dink het is my werke. Dit is ek wat moet seker maak dat daar voorsiening is in my huis. En ja, ek het 'n rol wat ek moet speel. Maar ek kom dan by 'n plek waar ek glad nie glo dat wanneer die Bybel vir my en jou sê, wanneer Jesus sê, moenie bekommerd wees oor die dag van môre nie. Want môre bring sy eie bekommernisse en wanneer hy vir my en jou sê, soos wat ek sorg vir die voeltjies van die lig, vir die mossies sorg, so sal ek ook vir jou sorg. Soos wat ek die lelies van die veld beklee, so sal ek ook jou beklee. En is daar baie keer goeders binne in my wat my keer om het ten volle te glo. Sien, is asof hy eindelijk een pad kom stap, waar hy sê, dis eerstens die vijand, wat hierdie ding binnen in my en jou kom plant, en dan tweedens, sê hy, dit gaan oor na dit wat ek hier binnen in myself glo. En die saad, die potentiaal, die oneindigende potentiaal, word net gesteel van my en jou. Dan die volgende groep, gaan dan verder, en hy sê, dit so, hy sê, in vers 18, daar die mense by wie dit tussen die dorings gesaai is, staan vir die mense wat die woord hoor, maar
Die bekommernisse van hierdie lewe en die lokstem, die nuwe lewende vertaling sê dit so, die lokstem van rijkdom en die hinkering na allerhande goed verstrik gauw die woord en het bly sonder vrug. Sê dit is oneffectief. Sê die vrug kom net nie en groei net nie daai oomblik nie. Weet en ek dink, daar is iets daarin vir my en jou, dat die derde plek het nie te maken met binnen in my nie, maar te maken met rondom my. Dit het te maken met die lokstemme rondom my. Dis wanneer die advertenties van ons dag, wanneer die uitnodigings van ons dag, vir jou sê, ons het die resept oor 'n gelukkige lewe. Ons het die resept vir finansiële voorspoed. Ons het die resept vir dit en vir dat, om seker te maak dat jou lewe ten volle gesond kan wees, en dat jy absoluut die lewe net ten volle kan geniet. Die lewe daar buite het soveel lokstemme. Lokstemme oor rykdom. Lokstemme oor wat het is om gelukkig te wees. En toch sê Jesus, daar die lokstemme het die vermoë om die woord by jou te kom steel. Om te kom steel dat dit wat hy oor jou gesê het, dit wat hy oor jou glo, dit wat hy oor jou dink, dit wat hy vir jou sê wat jy kan hê, dat dit nie in vervulling kan kom nie. Sien, ek dink dis hoe die vijand kom opereer, dis hoe hy my en jou kom vang, dis op hierdie maniere. Eerstens, is om sommer net onmiddellik dit te kom steel. Tweedens, goeders die binnen in jou los te maak, wat jy oor jouself glo en so, en dan lokstemme rondom jou. Vierde groep, is natuurlijk die goeie grond, van 30, 60, 100-voudig, ook so opkom. Dit is belangrijk om vandag dit te hoor, want dit is Jesus' gelijkenis. Dit is Jesus wat sê, voordat ek enig iets anders vir jou vertel, van die Koninkrijk van God, moet jy hierdie geheimenis leer ken. Sien, God wil die saad vir ons gee. Hierdie saaier het vrylik gesaai. Dit was so beskikbaar. En ek dink die woord van God is so beskikbaar vir ons. Maar my bekommernis is waar ons sit in ons huise, waar ons sit in ons alledaagse lewe. Ag, scroll ons partykeer sommer net oor die video, of ons scroll net oor die woord, of ons lees net een versie, of ons probeer het net memoriseer. Ons maak nie deel van onsself nie, want Jesus beloof, as jy deel maak van jouself, as dit in jou hart gestalte vind, en as het groei, gaan 30, 60 en 100-voudig voortgaan. Ek het die vorige week gepraat oor geloof, en hierdie connect eindelijk nogal in groot mate hiermee. Want jy sien, geloof, wanneer Paulus vir my en jou kom sê, dat ons wapenrusting moet aantrek, sê hy, geloof is die skild, waarmee ons die vier pijle kan afweer. Maar dan kom hy en hy sê, die swaard, die enigste ding waarmee ons ook die vijand mee kan veg, en sê hy sê, is die swaard van die gees, wat die woord van God is. Dis die nou woord, dis die woord wat God nou vir jou gee, dis die woord wat hy vir jou gee, deur die Bybel, dis daar die woord waarop jy kan staan, en dis waarmee jy veg, dis waarmee jy aanhou, dis waarmee jy uithou, en ek vir jou vandag daarmee bemoedig. Jou bemoedig om, bly by die woord, bly by die woord, en het klink ook vandag vir jou ook net so eenvoudig, maar dis in hierdie eenvoudige gelijkenisse wat Jesus juist vir my en jou die diepste beginsels van die lewe wou leer. Nou ek wil een laaste stukkie met jou deel, en ek wil sommer hierin vir jou sê dat, jy weet, ek dink om jou te bemoedig vandag rondom die woord van God. Kom Jesus, miskien moet ek het net vir jou ook sommer so lees, kom Jesus, en hy praat hier actually, in die volgende gedeelte praat hy oor een lamp, wat nie weggesteek kan word nie, en is asof hy kom sê, ek wil nie my vir julle wegsteek nie, ek wil vir jou kom gee dit wat jy moet weet, maar dan gee Jesus nog een gelijkenis van een boer, net hierna, vers 26 van Markus 4 sê Jesus, Jesus het ook gesê, Godse koningsheerskappy is soos een boer, wat saad op die land saai, dan gaan hy voort met sy ander dagelikse aktiwiteite. Intussen ontkiem en groei die saad. Hoe weet hy self nie mooi nie? Die grond produseer die graan van self. Eers kom die eerste blaartjies uit, en dan vorm die are, en dan uiteindelik sit
die volgroeide koringkorrel in die aard. Zodra die koring rijp is, steek die boer die sekel in, want die oestijd is daar. En ek wil jou aan die einde ook hierdie verhaal of hierdie story bring na jou toe. En in teendeel wil ek sommer net so, selfs vir jou terugvat na die liedjies toe, wat ons selfs in die begin ook gesing het. En ek wil net vir jou kom sê, dat Jesus het amper, ek wil amper sê, nog een sleutel vir jou kom gee. Het is asof hy vir jou sê, as jy weet dat die grond jou hart is, en as jy weet dat die saad die woord van God is, wat opkom in die ouse lewe, dan kom sê hy, daar is nog een ding, wat ek en jy as gelowige nodig het. Hy sê, ek en jy het geduld nodig. Ek en jy het geduld nodig, want daar die beloftes van God, gaan hy iewers in vervulling bring, want dalk nie op jou tyd nie, dalk nie op jou oomblikke nie, en moet jy net vashou aan sy woord. Moet jy net vashou aan wie hy is. Moet jy net vashou aan sy identiteit. Net vashou aan hom. Te sien, Jesus kom en hy sê vir ons, hierdie saad word geplant in die grond. As die saad nie in die grond val en sterf, sal hy nie kan opkom nie. En hierin lê dalk vir my en jou vandag die bemoediging. Dat baie van ons voel asof jy by jou einde gekom het. Voel vir jou asof daai belofte wat God gegee het, asof jy net nie die groei kan sien nie. Asof jy net nie kan sien dat het opkom nie. Dit voel vir jou asof jy al die Here aanroep vir dae. Baie van ons sukkel selfs net daarmee om het vir dae te doen. Party van ons sê maar vir maande en party van ons sê dit vir jare. Vir baie jare. Doch sê Jesus vir my en jou, die saad word gesaai, jy weet nie wanneer hy ontkiem nie, maar hy gaan iewers ontkiem. Partij van ons, sy saad lê in die grond en jy dink het is dood, maar miskien is het net hier waar jy moet besef, dat het is wanneer dood gebeur, waar daar nieuwe lewe kom, dat daar nieuwe hoop kom die oomblik, wanneer daar die saad sterf. Een partij van ons denk, ons is klaar begrawe, is klaar voorbij. Maar eindelijk is dit ook die begin van die beste, wat nog vir jou voorleef. Beste, leen nog vir jou voor. Dis hoe God is saad geskep. Dis hoe hy praat oor sy woord. Dis dat sy woord beloftes is vir jou. Sy jong seun, graad 1, graad 2, het ek nooit bril gedra nie en teendeel het ek gegaan vir toetsen, want my oë was baie, baie swak. En ek onthou so goed, toe ons eendag by een specialist sit, en waar hy vir my sê, weet jy, die conditie in jou oë is net so van aard, dat ek in enige bril in die wereld vir jou kry, en jy sal nooit beter kan sien. Vir een jong sienkie, het het nou my nogal geruk in die oomlikke, alhoewel ek nie veel geweet het van wat ek mis, maar daar het een reis begin kom, een reis, een pad saam met die Here, waar ek altyd geglo het, waar ek in sy woord gelees het, dat hy vir my genesing beloof. My beloof het dat hy my gaan kom aanraak. En dit was 'n 10 jaar pad. 10 jaar later, stap ek by 'n oogkundige in, en doen weer 'n toets. En is daar, waar hy vir my sê, dit lyk vir ons, asof daar actually my bril nou verskil gaan maak. Ek het weggestap en vir 6 maande weer nog steeds gaan bid en teruggegaan en het gesê, daar is selfs nou nog meer verbetering. En het dat nog beter kan wees. En op daardie manier het ek gesien hoe saad van jare terug skielik begin opkom. Beloftes van God skielik begin opkom, maar nie op my tyd nie. Moes eers ontkiem, vat eers tyd, maar die potentiaal word vervang. So ja, die woord van God sal altyd bly staan. Sy beloftes en dit wat hy sê, sal altyd bly staan. Jy kan het seker weet. Jy hoef nie te skree daarvoor nie. Ek kan hom net vra, gaan dalk jy op jou tyd wees,
maar die conditie van jou hart, so belangrijk. Moet nie toelaat dat die vijand vir jou leens vertel nie. Moet nie toelaat dat dit wat jij zelf denkt wil hoor, jou beïnvloed. Moet nie toelaat dat die lokstemme van die wereld jou beïnvloed. Maar laat toe dat die woord van God kan ontkiem in jou hart en dat het sy vrug kan dra, soos wat hy dit beplan het en bestem het van die begin van die skepping af. Hemelvader, vandaag wil ik je weer eens dankie sê. Dankie dat ek kan weet dat ons potentiaal in die woord. Dankie dat ek kan weet, Here, dat die woord so vol lewe. Dankie dat ek kan weet dat die woord bring voor 30, 60, 100 voudig. Dat daar oneindigende potentiaal is in dit wat u vir ons sê. Dat Here, dit wat u vir ons beplan het, sê die woord, is ver bo wat ons selfs kan dink of selfs vra. Selfs droom, Here. En as u dit vir ons sê, Here, dan bid ek dat ons 'n vaste staanplek weer op die woord sal kry. Bid dat ons nie sal toelaat dat die lokstemme van hierdie wereld, ons opinies van onszelf, ons sê die aanvallen van die vijand, ons keer, dat die saad kan ontkiem. Here, dankie dat u opnuut profetiese woord wat u gegee het vir mense, kom wakker maak in hierdie oomblik. Goed wat mense al reeds vergeet het, Here, nie meer aan dink nie. Dankie dat ons deur die woord kan weet wat ons identiteit is. Maak nie saak hoe ons voel of hoe ons dink daaroor nie, omdat ons kan weet. Ons kan weet dat wie u sê ons is, dat ons dit is. Wat u sê ons kan doen, dat ons dit sal kan doen. Wat u sê ons kan hê, dat ons dit sal kan hê. Ek bid daarvoor. Bid daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy saam met ons ingeskakel het vandag. Dankie dat jy geluister het tot by hierdie punt en ek wil jou aanmoedig, asseblief, moenie laat dit net verby gaan nie. Vat miskien net weer sy woord. Moenie toelaat dat die vyand selfs nou hierdie woorde kom steel. Dalk sit jy daar en jy dink, "Skat, dit is so 'n eenvoudige woord vandag." Ag, ek weet nie, ek het dit al 1000 keer gehoor. Laat toe dat die Heilige Gees nie met jou kan praat, want as jy hierdie gelykenis nie ten volle aanvaar en in jou gees ingaan sit, is daar niks anderster van die Bybel wat selfs vir jou werklik ten volle waarde sal wees. Dankie dat jy saam met ons was. Deel hierdie video. Mag jy 'n fantastiese, fantastiese dag verder hê. So hier, heel aan die einde, wil ek vir jou sê dat ons het goeie nuus wat ons in die volgende week dalk bietjie meer gaan uitbrei op. Maar definitief van die begin van Maart, van die eerste naweek in Maart af, gaan ons definitief weer dienste aanpak. Ons weet nog nie hoe dit gaan lyk nie, ons weet nie of dit beperkings van 50 gaan wees nie. Ons gaan definitief vir iemand vra om in 'n groot mate te registreer. Maar hierdie week wil ek jou vra, asseblief, hou die kommunikasie van Deo Victoria dop, want daar kom 'n paar mooi goed, ook net, wat ons met jou wil deel. Die Here seën jou.